Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en ek bring jou hier na een van my gunsteling plekke toe. Ag, ek het 'n bietjie rustigheid in my lewe nodig. Gister was mal. My ma is hospitaal toe. So behalwe die storm en die wind en die weer, was daar nie 'n manier wat ek kon gaan hardloop het nie, want my ma is hospitaal toe gewees. So, ek dacht toe, kom ons praat vandag oor life happens. En dit doen, hè, tye wanneer dit buite beheer is en wanneer jy nie by die goed kan uitkom waar jy by wil uitkom nie. Nou kan jy nie die Bybel lees nie of jy kan nie bid nie. En of dit nou omstandighede is of net jy wat emosioneel of fisies net nie by 'n plek is wat jy kan cope nie en dan staan jy terug. Jy kyk na jou lewe en jy voel of jy faal, maar weet jy wat? Jy is in 'n verhouding. Dis die verskil tussen verhouding en godsdiens, hè? Godsdiens sê jy beter dit doen of jy's in die moeilikheid. Verhouding sê ek verstaan. Dis nog steeds belangrik, dis nog steeds tot jou voordeel, maar as jy nie kan nie, môre begin ons weer. Ons staan op, die son kom op en die Here sê I've got this. Onthou nou Prediker 3 vers 11. Dit sê hy het alles mooi gemaak op sy tyd en hy het die ewigheid, daar staan, hy het die ewigheid in jou hart gesit sodat die mens die werk wat God doen van nou tot aan die end nie kan verstaan nie. Ons het nie idee hoe hy hierdie ding gedoen kry nie, maar in verhouding waar hy God is, is hy die een wat dit maak werk. Hy sal jou wel terugroep, hy sal jou wel weer herinner. Jy gaan wel weer daai Bybel optel, jy gaan weer begin bid en jy gaan weer by 'n plek kom in die lewe waar die dinge begin sin maak. So, if life happens, no worry nie. Die Here bly God. Bly jy hom net volg en môre staan ons weer op en ons doen dit weer. Nou maar toe, dis ysig koud en ek moet gaan hardloop. Sien jou weer môre.